van tijd tot tijd besin ons oor wie ons is, waar ons is en waar ons wil gaan as gemeente. In die afgelopen 2 jaar het ons dit gedoen en ons is oortuig dat ons glo in 'n heilige en is deel van 'n heilige algemene christelike kerk van die Here wat die liggaam is van Jesus op aarde. As deel van die liggaam het ons 'n funksie. Ons het 'n roeping om te vervul en ons het gawes ontvang waarvan ons spiritualiteit, ons soeker ingesteldheid en vriendelikheid en ons sielvolheid van die grootste gawes is wat ons wil gebruik om ons roeping te vervul. Ons het besef ons is hier en nou geroep in die nuwe ontluikende Suid-Afrika om kerk te wees en sy koninkryk te bou. In ons ondersoek na die politiese, kulturele, sosiale, ekonomiese veranderinge wat besig is om plaas te vind, het taal sterk op ons agenda na vore gekom. En ons besef as 2 tendense onder Afrikaans sprekendes. Aan die een kant, om buitehuishoudelike verband Afrikaans te versterk en te verstewig. Aan die ander kant is daar 'n groter gemaklikheid en om Afrikaans nie net in nie buite die huishoudelike verband nie, maar is dit 'n tevredenheid om Afrikaans in huishoudelike verband te gebruik en 'n groter openheid om dit buite huishoudelike verband te gebruik. Die feit dat 1/3 Afrikaans sprekende kinders nou in Engelse skole is en die tendens besig is om te styg, is 'n bewys daarvan. Ons het ook telke male te doen met versoeke om Engels groter te akkommodeer, om vriende, familie te kan nooi na ons dienste toe, maar die taal bly 'n hindernis. So daarom was 'n groot vraag waarmee ons geworstel het, wat kan ons doen om ons Engelse kinders, toenemende Engelse lidmate, beter te kan bedien en meer effektief te kan uitreik na ons omgewing toe met hierdie tendense wat besig is om plaas te vind. En ons het besluit dat vanaf die 12de Januarie daar weekliks tydens hierdie diens die tweede oggenddiens 'n Engelse preek sal wees. Saam met die preek tergelykertyd sal daar 'n geleentheid opsioneel wees vir die kinders vir laerskool en hoërskoolbediening om in Engels onderrig te word. En dan gaan ons ook met Engelse lewensgroepe begin. Ons het besluit om nie wat ons doen te verander nie, maar wel hoe ons dit doen. Ons wil dieper gaan soos altyd. Ons wil groei in ons geloof en ons wil almal wat oop is vir die pad waarop ons stap, uitnooi, help, bystaan, doen wat ons kan om 'n verhouding met die Here te hê. Ons wil groei in die gemeenskap, dit bewaar wat ons het, versterk, ons wil lief hê, ons wil verder gaan en ons wil verbreed en ons wil iets van hierdie Handelinge 10 droom en visie leef en bevestig. So dit is ons uitnodiging vir 2020, waarna toe ons elke een van julle uitnooi. Jou pad. Waarna soek jy op jou pad? Genesing, 'n sielsgenoot, finansiële stabiliteit, gesonde verhoudings, jou eie besigheid.
Daar moet toch meer wees tot hierdie lewe as slegs dit wat jy ervaar, of hoe? Hoe weet ek wat is alles vir my bedoel? Die boodskappe hoop op, onsekerhede en vraag bly aan jou deurklop, want sien, jy is 'n soeker. Jy is op reis. Maar daar is baie maniere waarop jy jou story kan skryf. En op jou reis is paaie en draaie van hartseer, swaar kry groot liefde, maar daarin lê die boodskap. En wanneer jy na hierdie boodskap luister, sal jy besef dat jou diepste behoefte na aanvaarding, veiligheid, invloed, nie vervul kan word deur die fisiese of die psigiese nie. Jy sal dit nie in dinge en iets se vind nie, want sien, daar is altyd meer. En hierdie onophoudelike meer tot die lewe waarna jy so soek, het miskien iets met jou geestelikheid te doen. Jy is 'n geestelike wese. En wanneer jy dit sien, kan jy vir God sien. Die Griekse woord vir God is Theos. God toon homself aan ons as die drie enige God, Vader, Seun, Heilige Gees. Hy openbaar homself deur die Vader in die skepping, deur Jesus in sy lewe, sterwe en opstanding en deur die Heilige Gees in ons ervaring. Sien jy, hoor jy, voel jy. Beleef jy God se teenwoordigheid en hoe hy saam met jou reis. Kyk dan langs jou. Sien jy dat jy nie alleen is nie? Sien jy die mense wat saam met jou reis? Elk met hul eie ervaring, elk met hul eie unieke gawes, persoonlikhede en stories. En sommige sit al verder as jy geloop. Maar sien jy, daar is altyd iemand wat saam met jou kan stap om die reis veiliger, beter, lekkerder en meer interessant te maak. Ons mosaïek is daardie gemeenskap van soekers, daardie familie wat saam op reis gaan. Op reis saam met ander vind ek myself en word ek wie ek werklik is. Ek kan net groei wanneer ek saam met ander is, wanneer ons saam is. Ek het 'n storie om te vertel. Ek het gawes ontvang wat kan inspireer. Ek het 'n passie en ervaring waarvan ander kan leer. Ek wil uitreik na ander. Ek wil luister en ek wil belewennisse aan mekaar weef. Hier wil ons sê jy moet 'n beter storie leef. Ons wil dieper saam met God gaan. Ons wil nader aan jou en verder saam met die wêreld beweeg. Dieper. Nader. Verder. Waarheen gaan ons? Wat is ons bestemming se naam? Heelheid. Deur dieper, nader en verder te gaan verander ons en saam voltooi ons die sirkel. Een met onsself, een met ander en een met hom. 'N Reis begin met 'n eenvoudige tree. Ons wil hê die wêreld moet 'n beter plek wees omdat jy hier was. Omdat ek hier was, omdat ons hier was. Kom deel in die verandering wat hy besig is om tot stand te bring in ons wêreld.